Crisis on Call. We take control of your crisis. Het is weer vakantietijd, dus rondom talie draai, maar die vraag is, het jy gemoedsrus as het kom by die veiligheid van jou en jou geliefdes in een noodsituasie hierdie vakantietijd? En ek gesels met Roan van Crisis on Call en Dr. Jaco van Niekerk van Met24. Goeiemôre, meneer. Môre, Soan. So, wie en wat is Crisis on Call, Roan? Ja, Soan, Crisis on Call is, ek denk in die tijd behoort baie mense al ook te weet, maar ons is een unieke identifikatiesysteem, so ons het een blauw armbandjie, wat jy dra, wat al jou medische inligting dra, so wanneer jy jouself in een noodsituasie bevind, dan praat die systeem namens jou. So, ja, ons dra al jou inligting en gee inligting, verskaf inligting in die geval van een noodgeval baie vinnig beskikbaar, op die pad en ook dan in die trauma-eenhede. En mense gaan nou baie op vakantie, sal jy so iets aanbeveel vir mense wat die lang pad ander? Verseker, ons het verskeie producte soos reismonitering, ons het padbystand, ons het ook dan die gratis ambulansdienst, gratis medische lugvervoer. En dit is alles ingesluit by een pakket van R99 'n maand en dan uit die aard van die saak ook medische identifikatie. En ja, so die systeem praat namens jou wanneer jy nie kan nie en ek sal dit verseker aanbeveel. Vir jou, vir die totale gemoedsrus vir jou en jou gesin. Slechts R99 'n maand. R99 'n maand vir allemaal wat onder een dak bly, ja. Ja. Dr. Jaco, jy werk ook by Montana Hospitaal by Met24. Hoe belangrijk is medische identifikatie in een trauma-eenheid? Dit is vir ons baie belangrijk. Ons sit baie in een situasie wat een patiënt inkom, sy of hy kan nie vir homself praat nie. En dan wil ons weet, is hy allergisch vir iets? Het hy enige chroniese siekte? Is daar enige medikasie wat hy op is, kronies, wat dan invloed kan hê op dit wat ons vir hom wil gee? Het hy vorige operaties gehad en wanneer? Jy weet, so, dit is regtig belangrijk vir ons om optimale behandeling vir die patiënte kan gee dan. En mense besef dit nie altyd nie. Ek meen, jy is ook nie by jou bewustsein as jy in een ongeluk was. En hoe weet mense wat is jou allergies? Ja, so dit is so belangrijk. Hierdie blauw bandjies is crucial. Hierdie bandjie praat namens jou. So sal jy een systeem soos Crisis on Call aanbeveel? Definitief, ek dra self ene. So vir een keer is ek dat ek self nie een dag kan praat nie. Ja, ja. Definitief. Nee, dit is baie belangrijk. Mense, dink nie altyd aan hierdie goed. Jy moet voorsorg tref wat dit betref. Vertel bykie van die reismonitering wat jy aanbied. Ja, die reismonitering is een baie unieke product wat ons het. So basis, wat nou lekker was, ek was gister ook bykie by ons opbeheercentrum, bykie saam met hulle daar, met ons kliënte gesels en alles. Maar basis hoe dit werk is, so jy bel ons en jy sê, ek gaan nou rij, en ons vraag vir jou paar vraagies, wat sy voertuig jy mee rij, weet, is daar naastbestaandes, wie rij saam met jou in die voertuig, wat sy kleren is die voertuig, en al die type inlichting. En dan bel ons jy elke uur op die uur om seker te maak, jy is veilig. So ons weet wanneer jy dan nou tussen twee punte is, en jou skry nie in jou handen nie, dan weet ons precies waarom te begin soek vir jou. So ons kan ook jou naastbestaandes in kennis stel en die inlichting dadelijk beskikbaar kry. Dokter, net vir interessantheid, wat is die typiese goed waarna jy eerst kyk as jy nou een patiënt kry in termen van medische identifikatie? Wat is die algemene goed, soos jy nou maar insulienweerstandigheid of so, wat jy specifiek voor moet uitkyk? Jy weet, die eerste ding is, as jy in een ongeluksituasie is, of selfs hartaanval of een beroerte, kom ons vat die beroerte vir een voorbeeld. Daai patiënt kan nie met jou praat nie, jy weet nie waarop hy is nie, jy weet nie of hy vorige operaties gehad het nie. Deesdae, as mense beroerte kry, kan mense het omkeer, as het een specifieke beroerte is, as jy hom binnen die eerste 4,5 ure behandel. Maar as jy van die medikasies gee, wat rechtig belangrijk is om die beroerte om te keer, kan jy eindelijk een bloeding vir hom veroorzaak, of een breinbloeding veroorzaak, en dit kan maak dat jy eindelijk sy dood veroorzaak. So as jy nie weet, hy is op sekere medikasies nie, of hy het van tevore, in die vorige 3 maanden operaties gehad nie, of hy is allergisch weet nie, dan gaan jy definitief kan skade aan regeerder as wat jy hom help. Dis ook een Crisis on Call so lieflik is. Baie dankie dat jy kom kuier het. Dankie. Gaan sy maar nou na crisisoncall.co.za of sms jou naam na 48950. Crisis on Call. We take control of your crisis.